Dit is daarom heerlik om deel te wees van 'n span wat sukses behaal. 'n Span wat vorentoe beweeg, wat resultate, positiewe resultate behaal. In 1 Korintiërs 3 vers 8 word daar verwys na hierdie spanwerk in die geestelike riem. Daar staan die een wat plant en die een wat nat gooi staan op gelyke voet. Met ander woorde, daar's nie 'n verskil, die een doen beter of die een is meer belangrik as die ander nie. Al twee is ewe belangrik. Hulle staan op gelyke voet. God sal elkeen beloon volgens sy werk. En om hierdie gedagte van spanwerk, hierdie gedagte van plant en nat gooi verder te onderstreep, lees gerus saam met my Kolossense 4 vers 11. Verder stuur Jesus, wat ook Justus genoem word. So daar was nie net 'n Jesus Christus nie, daar was ook ander mense met die naam Jesus. Nou hierdie ene was ook bekend as Justus. Hy sê hulle stuur groete. Nou wat nou daarvan? Wie is hulle nou? Hy sê, Paulus sê, hulle drie, hierdie drie is die enigste Jode wat saam met my werk vir die koninkryk van God. Hulle is vir my 'n groot troos. Want jy sien, Paulus het hierdie drie ook nodig gehad en saam met hom het hulle 'n span gevorm wat vir Paulus 'n groot troos was. Maar hulle eintlike werk, hulle eintlike sukses was die werk in die koninkryk van God. In Markus 16 vers 20 sien ek die disippels het toe die evangelie oral gaan verkondig. En die Here het met hulle saamgewerk en hulle prediking bekragtig deur die wondertekens wat daarop gevolg het. Wat vir my baie mooi is uit hierdie vers, is dat daar is 'n span, 'n spanpoging, 'n span aan die werk. Ek en jy saam met die Here deur die Heilige Gees wat wonderwerke kan doen, wat dinge wat ek en jy nie kan self bewerkstellig nie, doen hy. En dit maak van ons 'n onverbeterlike span. Ons kan nie anders as om sukses te behaal nie. Die verspreiding van die koninkryk, die prediking is die antwoord. En ek dink ons moet net verstaan dat prediking nie iets is wat net van die kansel af gedoen word met 'n Bybel in die hand nie, maar deur ons lewe onderling tussen ons mense. Kom ons verwag wondertekens omdat ons 'n goeie spanlid saam met ons het en kom ons loop mooi.